Goeiemôre graad 8. Dis vandag woensdag, die 8ste Julie. En ek wil hê ons moet vandag 'n bietjie kyk na die opdragte wat tot dusver ingehandig moes wees. Die opdrag 1 was oor die herfstakkie. Hy het 25 punte en jy moes hom Dinsdag 2 Junie ingehandig het. Dan kunselemente kunsbeginsels, ook die werkkaart oor kunselemente en kunsbeginsels. Teen 23 Junie moes daai alles ingehandig gewees het. Dan, wat ons nou nog moet inhandig, is die proporties van 'n gesig. Dit tel punte, dis opdrag 4. En hy word ingehandig volgende Dinsdag die 14de Julie. So baie mooi kyk daar. Onthou graad 8, jy moet asseblief die assesseringsrubriek byskryf. Anders weet ek nie. Dan is dit moeilik vir my om te merk as jy nie 'n rubriek bygesit het nie. Goed, dan opdrag 5 is teken met lyne. Jy gaan diagonale, zigzag en gekurfde lyne gebruik. Dis ook vir punte. En dit gaan jy vir my inhandig op Dinsdag 21 Julie. Jou laaste opdrag 6, wat jy met horisontale en vertikale lyne moet teken, wat ook vir punte tel, is dan die datum Dinsdag 28 Julie. Dis dan jou laaste opdrag wat jy gaan inhandig voordat jy nou gaan skool toe kom op die 12de Augustus. Ek wil net baie dankie vir julle almal sê wat al reeds opdragte 1, 2 en 3 ingehandig het. Ongelukkig is daar steeds 'n paar leerders wat geen opdragte ingehandig het nie. Ons, ek weet nie, jy gaan nie punte kry op jou vorderingsverslag nie, so ek is baie jammer. En dan, indien jou opdrag nie duidelik gemerk is met jou naam van en graad nie, kan ek ongelukkig nie vir jou punt gee vir jou vorderingsverslag nie. Wanneer jy jou opdrag inhandig op 'n Dinsdag, ek sê weer vir julle, maak asseblief baie seker dat jou naam van en jou klas op die opdrag verskyn. Daar was 'n paar van julle wat 'n opdrag ingehandig het sonder 'n naam en 'n van en net met graad 8 op die voorblad. Regtig ouens, ek kan regtig nie daardie merk nie, want ek weet nie wie sinne is dit nie. Goed, nou, as ons net weer kyk na hierdie tabel, daar waar ek nou die punte bygevoeg het, gaan jy sien, dit is wat tel vir jou vorderingsverslag aan die einde van hierdie kwartaal. Baie dankie vir ongelooflike netjiese opdragte wat ek ontvang het. Ek is baie trots op julle, dit lyk baie mooi. Goed, dan graad 8, teen Dinsdag 28 Julie, moet opdragte 1 tot 6 ingehandig wees, aangesien dit die opdragte is wat vir punte tel aan die einde van die kwartaal. Baie dankie weer eens vir ongelooflike netjiese opdragte wat ek van julle ontvang het, of nog gaan ontvang. Daar is hy goed graad 8, julle moet mooi bly, ons praat weer.